Wat 'n voorreg om weer hier te kan staan en die boodskap van die Here te kan bring wat hy op my hart gelê het, toe ek stil geraak het en vir die Here gevra het, wat om oor te dra na die gemeente. Ek wil baie dankie sê en welkom sê vir almal wat op Facebook en YouTube kyk. Ons waardeer julle. Dankie dat julle inskakel en kyk na die boodskappe. En luister wat die Here op my hart gelê het om oor te dra na die gemeente toe. Kom ons maak hier oop toe. Hemelse Vader, baie dankie Here vir die voorreg om hier te kan staan, Here, om die boodskap oor te kan dra wat jy op my hart gelê het, Here. Here, jy het hierdie boodskap op my hart gelê wat swaar gedra het vir 'n rukkie. Maar ek weet ek moet dit oordra en ek weet ek moet daaroor praat. Here, want die Heilige Gees lei ons om hierdie boodskap oor te dra wat U vir ons gee. Dankie vir U teenwoordigheid in ons lewe. Dankie dat U elke dag met ons is. Dankie dat ons kan weet ons dien 'n lewende God, Here, wat vir ons die woord beskikbaar gestel het, dat ons kan lees, om te weet wat om te doen, om eendag met 'n rein kleed voor U te kan staan. Wat 'n dag om na Hom uit te kan sien, Here, om eendag aangesig tot aangesig voor U te kan staan, Here, en om U te kan ontmoet. Here, ek wil bid vir elkeen wat na hierdie boodskap luister, Here, dat U in die harte sal werk, Here, dat U gedagtes sal reinig, geopende ore sal gee, Here, dat hierdie boodskap, Here, in die harte sal vaslaan, en dat die Heilige Gees dit sal benat, en dat dit hulle sal bebuis, en dat die Heilige Gees die naprediker sal wees. En ek loof en ek prys U daarvoor, in Jesus naam alleen. Amen en amen. My tema vir hierdie boodskap is, draai jy die geestelike bril van geloof. My skriflesing is Jakobus 2 vanaf vers 1 tot 13. My broeders, laat julle geloof in ons Here Jesus Christus, die Here van die heerlikheid, nie wees met aanneming van die persoon nie. Want as daar in julle vergadering 'n man inkom met goue ringe aan die vingers, met 'n pragtige kleed aan, en daar kom ook 'n arm man in met vuil klere aan, en as julle opsien na hom wat die pragtige kleed dra, en vir hom sê, gaan nie op hierdie goeie plek sit, en vir die arme sê julle, gaan jy daar staan, of hier onder my voetbank sit. Het julle dan nie julle self onderskei gemaak, en regters met die verkeerde oorlegging geword nie. Luister my geliefde broeders, het God nie die armes van hierdie wêreld uitverkies as rykes in die geloof en erfgename van die koninkryk wat hy beloof het aan die wat hom lief het nie. Maar julle het die arme man oneer aangedoen. Is dit nie juist die rykes wat julle oorweldig en julle voor die regbanke sleep nie? Is dit nie hulle wat die edele naam belaster wat oor julle aangeroep is nie? As julle ewenwel die koninklyke met volbring volgens die skrif, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen julle goed. Maar as julle partydig is, doen julle sonde en word deur die wet as oortreders bestraf. Want die hele wet het onderhou, maar in een opsig struikel, het aan almal skuldig geword. Want hy wat gesê het, jy mag nie egbreek nie, het ook gesê, jy mag nie doodslaan nie. As jy nou nie egbreek nie, maar doodslaan, het jy oortreder van die wet geword. Julle moet so spreek en so doen, soos diegene wat deur die wet van vryheid geoordeel sal word. Want die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat geen barmhartigheid bewys het nie, en barmhartigheid roem teen die oordeel. My teksvers wat ek wil uitlig is 1 Petrus 4 vers 17. Want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God. En as dit eers by ons begin, wat sal die einde wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsaam is? Wanneer ek praat van die geestelike bril, is dit 'n gedagte wat my laat dink, wat se bril ons aansit wanneer ons na mense kyk. Ek wil verskeie aspekte aanraak wat die woordjie oordeel bevat. Byvoorbeeld oordeel, geoordeel, veroordeel, beoordeel, oordeelsfoute, bevooroordeeld, oordeel teenoor vermaaning en die oordeelsdag. Die HAT woordeboek beskryf die woord oordeel as volg: mening, bevinding, goed of afkeuring, uitspraak, verstandige insig of 'n insig oor iets, 'n vonnis.
Die Webster Dictionary verduidelik die woord judge as volg: to form an opinion through careful weighing of evidence and testing of premises, to determine or pronounce after inquiry and deliberation. Dit was belangrik om 'n gesonde oordeel toe te pas wanneer dit by geestelike dinge kom. Die eerste aspek ten opsigte van die woordjie oordeel in ons oordeel is ons oordeelsfoute, error of judgment, wat ons maak. Gedurende Augustus 2019 het ek en my vrou by die dokter toe gegaan omdat ons albei siek was. Sy was voor my by die spreekkamer gewees en het op die omrede sy baie siek voorgekom het hulle buite die spreekkamer gehou, buite die gebou gehou en die dokter het vir haar voorskrif gegee op 'n tafeltjie wat buite staan. Ek het net na dokter toe gegaan en omdat ek op die sig self nie baie siek voorgekom het nie, het hulle my toegelaat om tot binne in die spreekkamer te gaan, waar die dokter my ondersoek het, my ook 'n voorskrif gegee het en ek die spreekkamer verlaat het. Later dieselfde dag het ons albei laat toets by die winkelsentrum naby ons huis vir COVID, want die staat was besig daarso om COVID-toetse gratis te doen. En ons het dit doen, nou die Vrydag gedoen, daarso gratis, en wel die Sondagoggend, toe kry ons die uitslae van ons toetse, waarop het gemeld het dat ek positief is en my vrou negatief is. Ons het toe besluit om die Dinsdag weer te gaan toets by 'n plaaslike laboratorium. Omrede die Maandag 'n vakansiedag was, het ons die Dinsdag gegaan en ons het albei weer laat toets en die uitslae is bevestig dat ek nog steeds die een is wat positief is en sy nog steeds die een is wat negatief is. Maar net so is die dokter se personeel my toegelaat het tot om in die spreekkamer te gaan, het hulle nie net hulle self nie, maar die dokter ook en die ander mense ook sy lewe in gevaar gestel, wat selfs kon gelei het dat een of meer mense sterf as gevolg van die virus. So baie keer plaas ons onsself in 'n gevaarlike posisie deur verkeerde oordeelsfoute om sekere mense en dinge in ons lewe toe te laat. Sulke besluite kan ons nie net geestelik dood veroorsaak nie, maar ook selfs ons fisiese dood. En 'n paar voorbeelde daarvan is byvoorbeeld, ag, kom ek probeer gou hierdie ou Bellambie. En voordat jy weet, is daar geen omdraai meer nie. Of, ag, dis nie verkeerd om onder die invloed te bestuur nie. En dan gebeur daar die groot ongeluk, waar 'n mens self sterf, of selfs onskuldige mense sterf. Of nee, wat niemand sal weet as ek losbandig verkeer nie. En dan gebeur daar die groot siekte, die HIV, wat almal so ken. Baie sal nou sê ek spreek dood, maar dis egter die realiteit waarmee ons te doen het in vandag se lewe. Om geestelik dood te wees, is om vervreemd van God te wees. Om geestelik dood te wees, is om vreeslike dinge te bedink en te doen. Romeine 6:13 sê vir ons, en moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het, en julle lede as werktuie en geregtigheid in die diens van God. Verder moet ons waaksaam wees, saam wie ons beweeg en toelaat in ons lewe. Die woord waarsku ons teen valsheid, naamlik die wolwe. Matteus 7:15 sê vir ons, maar pas op vir die valse profete, wat skaapvere na julle kom, en van binne roofsugtige wolwe is. Handelinge 20:28 en 29 sê ook vir ons, gee dan ag op julleself en op die hele kudde, waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om as herders die gemeente van God te versorg, wat hy deur sy eie bloed verkry het. Want ek weet dat na my vertrek wrede wolwe onder julle sal inkom en die kudde nie sal spaar nie. In 1 Korintiërs 12 lees ons van al die geestelike gawes, maar onder andere lees ons ook van die onderskeiding van geeste. In 1 Korintiërs 12 vers 10. Aan 'n ander werking van kragte, aan 'n ander profesie, aan 'n ander onderskeiding van geeste, aan 'n ander allerlei tale en aan 'n ander uitleg van tale. Die Heilige Gees sal ons help om te onderskei. Die vereiste is om die geestelike bril van geloof te dra. Die tweede aspek is om bevooroordeeld te wees.
Daar is nou 'n geneigtheid van die mens, en dit is om alles en almal te etiketeer, of hoe sê hulle, mense en goed te label. Hoe baie keer oordeel ons iemand op sy of haar voorkoms? Vat nou een voorbeeld, iemand met 'n klomp tatoeërings, hoe ken ons dit as tattoos? Dan haal mense vinnig die volgende skrif aan, in 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20. Of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees, wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julleself behoort nie? Want julle is duur gekoop, verheerlik God dan in julle liggaam, en in julle gees, wat aan God behoort. Ek ken baie mense wat tatoeërings het, wat vooraanstaande kinders, as ook leiers vir die Here is. Daar word ook baie vinnig vergeet, dat hierdie mense 'n getuienis het, waar die Here hulle uitgehaal het. Selfs Jesus se disippels het hulle selfs daaraan skuldig gemaak. En ons lees daarvan in Johannes 9. Johannes 9 vers 1 tot 3. En toe hy verbygaan, sien hy 'n man wat blind was, en van geboorte af. En sy disippels vra vir hom en sê, Rabbi, wie het gesondig, hierdie man of sy ouers, dat hy blind gebore is? Jesus antwoord, hy het nie gesondig nie, en sy ouers ook nie, maar die werke van God moet aan hom geopenbaar word. Die disippels het dadelik aanvaar en hierdie man gelabel dat hy 'n sondaar was. Hulle wou slegs net vasstel of dit sy eie sonde en of dit sy ouers se sonde was. Hoe baie keer maak mense nie die uitlating as hulle iemand op die straat staan sien en bedel nie. En daardie persoon is seker net om te lei om te werk. Nou wel, ek het myself skuldig gemaak aan dit eens op 'n tyd. Ek hoor nou nog pastoor Gerard se woorde, Boeta, dis deur genade dat dit nie jy is nie. Die skrif vermaan ons ook in Jakobus 2 vers 1 tot 4. My broeders, laat julle geloof in ons Here Jesus Christus, die Here van die heerlikheid, nie wees met aanneming van die persoon nie, want as daar in julle vergadering 'n man inkom met goue ringe aan die vingers, met 'n pragtige kleed aan, en daar kom ook 'n arm man in met vuil klere aan. As julle opsien na hom wat die pragtige kleed dra en vir hom sê, gaan jy op hierdie goeie plek sit, en vir die arme sê julle, gaan jy daar staan of hier onder my voetbank sit, het julle dan nie julleself onderskeid gemaak en regters met verkeerde oorlegging geword nie? Ons lees ook waar die Here vir Samuel na Isaai toe gestuur het, om Dawid as koning te salf. Op daardie stadium het Samuel nie geweet dat dit Dawid gaan wees nie. Toe Samuel vir Eliab sien, Isaai se oudste seun by die offermaaltyd, het hy gesê en by homself gedink, gewis, hier staan voor die Here se gesalfde. Die Here het toe vir Samuel reggehelp. In 1 Samuel 16 vers 7 lees ons dit, waar die Here sê vir Samuel, kyk nie na sy voorkoms en sy hoë gestalte nie, want ek ag hom te gering. Want nie wat die mens sien, sien God nie. Want die mens sien wat voor die oë is, maar die Here sien wat in die hart, sien die hart aan. So was 7 seuns voor Samuel gebring. Maar eers toe die 8ste, naamlik Dawid, wat besig was om skape op te pas voor aan Samuel gekom het die Here aan hom uitgewys, dis die persoon wie hy moet salf. Dra jy die geestelike bril, wat ook na die innerlike mens kyk, en nie net na die uiterlike mens nie. Die derde aspek, hoe veroordeel jy iemand wat iets verkeerd gedoen het, of 'n verkeerde keuse gemaak het? Ons veroordeel daardie persoon baie vinnig, en dan maak ons die keuse om eerder daardie persoon te vermy. Daardie persoon het byvoorbeeld betrokke geraak by dwelms en het in die rehabilitasiesentrum beland, of selfs in die gevangenis. Of die persoon het probeer om 'n bank te beroof en het ook in die gevangenis beland. Jy is dalk die enigste deur vir daardie persoon tot redding. Galasiërs 6 vers 1 en 2 sê vir ons, broeders, as iemand ewenwel deur een of ander misdaad oorval word, moet julle wat geestelik is, so een reghelp met die gees van sagmoedigheid, terwyl jy op jouself let, dat jy ook nie versoek word nie. Dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Wanneer ons onsself met verkeerde gesindheid beklee en nie afhanklik is van die Heilige Gees nie,
sal ons mense op 'n negatiewe wyse veroordeel en nie met Christus liefde beoordeel nie. Matteus 5:43-48 lees as volg. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyand lief hê, seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle benedig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies en hy laat seën op regverdiges en onregverdiges. Want as julle lief het, die wat julle lief het, watter loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? En as julle broers groet, wat besonders doen julle dan? Doen die tollenaars nie ook so nie? Wees dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Wanneer jy na ander kyk, maak seker, jou eie kleed is rein. Matteus 23:27 en 28 lees as volg. Wee julle skrifgeleerdes en fariseërs, geveinstes, want julle is net soos gewitte grafte, wat van buite wel fraai lyk, maar van binne vol doodsbene en allerlei onreinheid. So lyk julle ook van buite vir die mens wel regverdig, maar van binne is julle vol geveinsdheid en onregverdigheid. Onthou, jy is die kanaal waardeur die Here werk. En die vraag is ek en jy die kanaal wat die Here kan gebruik om die behoeftige siele te bereik, wat elke dag rondom ons beweeg? Kan ek en jy soos Jesaja sê, in Jesaja 6:8, daar hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Kom ons gee ag op mekaar. Hebreërs 10:24 sê vir ons, en laat ons ag op mekaar gee, om tot liefde en goeie werke aan te spoor. 1 Johannes 3:17 en 18 lees ook, maar wie die goed van die wêreld het, en sy broer sien gebrek ly, en sy hart vir hom toesluit, hoe bly die liefde van God in hom? My kinders, laat ons nie lief hê met woorde of met die tong nie, maar met die daad en in waarheid. Dra jy die geestelike bril van liefde, omgee en bereidwilligheid. Die vierde aspek wat ek wil aanraak is oordeel teenoor vermaaning. Hier kom ek by 'n baie sensitiewe gedeelte wat ook baie bekend is. Ons het al almal baie gehoor as iemand wil aanspreek of vermaan oor hulle sondige lewe, dan kan hulle baie vinnig die volgende sê: jy mag nie oordeel nie. Wie is jy om te oordeel? Haal eers die balk uit jou eie oog uit. Dan haal hulle vinnig die volgende skrifte aan. Matteus 7:1-5. Moenie oordeel nie, sodat jy nie geoordeel word nie. Want met die oordeel waarmee jy oordeel, sal julle geoordeel word. En met die maat waarmee jy meet, sal weer vir julle gemeet word. En waarom sien jy die splinter in die oog van jou broer, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Of hoe sal jy vir jou broer sê, laat my toe om die splinter uit jou oog uithaal, en kyk, in jou eie oog is die balk. Geveins dan, haal eers die balk uit jou oog uit, en dan sal jy goed sien om die splinter uit die oog van jou broer uithaal. Hulle haal ook Lukas 6:37-42 aan. En julle moenie oordeel nie, dan sal julle nooit geoordeel word nie. Julle moenie veroordeel nie, dan sal julle nooit veroordeel word nie. Spreek vry, en julle sal vrygespreek word. Gee, en aan julle sal gegee word. 'n goeie maat wat ingedruk en geskit en oorlopend is, sal hulle in julle skoot gee, want met dieselfde maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. En hy het vir hulle gelykenis uitgespreek: 'n blinde kan tog nie 'n blinde lei nie. Sal hulle albei nie in die sloot val nie? 'n leerling is nie bo sy meester nie, maar elkeen wat volleerd is, sal soos sy meester wees. En waarom sien jy die splinter in die oog van jou broer, maar die balk wat in jou eie oog is, merk jy nie op nie? Of hoe kan jy vir jou broer sê: broer, laat my toe om die splinter wat in jou oog is uithaal, terwyl jy self die balk wat in jou oog is nie sien nie? Geveinsde, haal eers die balk uit jou oog uit, en dan sal jy goed sien om die splinter wat in jou broer se oog is uit te haal. Hierdie is beslis 'n moeilike onderwerp. Soos ons nou net gelees het, leer die Here ons aan die een kant
dat ons nie moet oordeel nie? Beteken dit nou dat ek moet stil bly as ek sien iemand doen iets verkeerd? Beslis nie, maar dit is belangrik dat my beoordeling moet fokus op die sonde en nie die persoon nie. En ook baie belangriker om Jesus en die evangelie deel te maak van die gesprek. Want aan die ander kant lees ons ook in die woord dat ons wel die leefwyse en optredes van mense moet beoordeel. Sagaria 7 vers 9. So het die Here van die leerskare gespreek en gesê: spreek 'n eerlike vonnis uit en bewys liefde en barmhartigheid teen die een en aan die ander. Ons lees ook wat die apostel Paulus sê in 1 Korintiërs 5 vers 19 tot 13. Ek het julle in my brief geskrywe om nie met hoereerders om te gaan nie. Dit wil sê, nie hoereerders van hierdie wêreld of die gieraards of rowers of afgoddienaars in die algemeen nie, want dan sou julle uit die wêreld moet uitgaan. Maar nou skryf ek aan julle om nie om te gaan met iemand wat al staan hy as 'n broer bekend, 'n hoereerder is of 'n gieraard of 'n afgoddienaar of 'n kwaadspreker of 'n dronkaard of 'n rower nie. Met so iemand moet julle self nie saam eet nie, want waarom sou ek ook die wat buite is oordeel? Oordeel julle die wat binne is nie? Maar die wat buite is, oordeel God. Verwyder tog die slegte mense onder julle uit. Ons lees verder waar Jesus self gespreek het in Lukas 17 vers 3. Pas op vir julleself, en as jou broeder teen jou sondig, bestraf hom, en as hy berou het, vergewe hom. Johannes 7 vers 24. Moenie oordeel volgens wat julle sien nie, maar oordeel 'n regverdige oordeel. Ons lees hier dat ons versigtig moet oordeel, maar dit wel moet doen. Hier gaan dit nie oor ons eie opinie nie, maar dit gaan oor God se woord. Ons moet alle dinge beoordeel. 1 Korintiërs 2 vers 15a sê vir ons, maar die geestelike mens beoordeel wel alle dinge. Maar die woord beoordeel is afkomstig van die Griekse woord anakrino, wat beteken om versigtig en akkuraat te ondersoek, om daarvolgens 'n besluit te kan neem. Laastens kom ek by 'n realiteit wat niemand gaan vryspring nie, en dit is die oordeelsdag. Ek is seker baie het al gehoor van die groot wit oordeel. Die vraag is, wat is die groot wit oordeel? Openbaring 20 vers 11 en 12 sê vir ons: en ek het 'n groot wit troon sien en hom wat daarop sit, oor wie se aangesig die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode, klein en groot, voor God sien staan, en die boeke is geopen, en 'n ander boek, die boek van die lewe, is geopen, en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is, volgens hulle werke. Dit sluit alle mense en dade in, of dit nou goed of sleg is. God sal elkeen volgens dit vergoed of bestraf. Romeine 14 vers 11 en 12, want daar is geskrywe, so wragtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig, elke tong sal bely, so sal elkeen van ons dan vir homself aan God rekenskap gee. Daar wag 'n verskriklike finale oordeel oor almal wat die Here Christus verwerp het. Johannes 3:36 sê vir ons: hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe, maar hy wat in die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van God bly op hom. Openbaring 20:13 tot 15 sê vir ons: en die see het die dode gegee wat daarin was, en die dode en die doderyk het die dode gegee wat daarin was, en hulle is geoordeel, elkeen volgens sy werke, en die dood en die doderyk is in die poel van vuur verwerp. En dit is die tweede dood. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskryf was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur vergewerp. Om te bekeer is nie onderhandelbaar nie. Baie ken hierdie bekende skrifgedeelte, Handelinge 17 vers 30 en 31. God het aan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan alle mense oral dat hulle moet bekeer, omdat hy 'n dag bepaal het waarop hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel, deur 'n man wat hy aangestel het, en hy het hiervan aan almal sekerheid gegee, deur hom uit die dode op te wek. Die skrif is baie duidelik oor alles wat onaanvaarbaar is vir die Here.
En dit lees ons in Galasiërs 5 vers 19 tot 21. En die werke van die vlees is openbaar, naamlik oorspel, boerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloesheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge waarvan ek julle vooraf sê. Soos ek al vroeër gesê het, die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God, nie sal beerwe nie. 'n Mens kan nie na hulle dood op aarde hulle self red nie. Maak jou saak met God reg terwyl jy nog lewe. Raak gehoorsaam aan die stem van God. Hebreërs 3 vers 15 sê, omdat daar gesê word, vandag as jy die stem hoor, verhard julle harte nie. Ten slotte, daar is gevalle waar ons nie die reg het om te oordeel nie. Dit is net God en die Here Jesus Christus wat die mag en gesag het om oor die mens en die ewigheidsbestemming te oordeel. 2 Timoteus 4 vers 1 sê vir ons, ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel, by sy verskyning van sy koninkryk. Die woord oordeel in hierdie teksvers is afkomstig van die Griekse woord krino, wat beteken oordeel in 'n juridiese sin, om uitspraak te gee op die dag van oordeel. Ons het nie die reg om te besluit of iemand hemel of hel toe gaan nie. Net God kan daaroor besluit. En 'n algemene voorbeeld daarvan is iemand wat selfmoord gepleeg het. Daar is verskeie vrae as dit kom by iemand wat selfmoord gepleeg het. Is dit verkeerd? Ja. Was daardie persoon swak toe hy of sy dit gedoen het? Ja. Het daardie persoon, die wat agtergebly het, seer gemaak deur daardie daad? Ja. Word dit gesien as sonde? Ja. Maar ons weet egter nie wat gebeur het tussen daardie persoon en God in daardie sterwensoomblikke nie. Ek praat dit nie goed nie, maar ek wys dit egter uit dat dit slegs God is wat daardie persoon kan oordeel. Hebreërs 10 vers 30, want ons ken hom wat gesê het, my kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek die Here, en weer, die Here sal sy volk oordeel. Romeine 8:34, wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat vir ons intree. Die vraag wat jy jouself moet vra, en ek sluit myself daarby in, is dit nodig om te gaan vir 'n nuwe oogtoets, om ons geestelike oë weer gefokus te kry op die woord en die wil van God. Amen. Kom ons maak die oë toe. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie boodskap, Here. Here, my gebed is, Here, dat hierdie woord in die harte sal vaslaan. Here, dat ons dit sal bepeins, dat ons sal luister wat U vir ons gesê het, Here, dat ons sal nadink deur al hierdie aspekte van oordeel, Here. Ons is so vinnig om mense te kan oordeel oor dit wat ons sien, Here, sonder dat ons weet wat binne in die harte aangaan. Here, mense wat verkeerd doen, Here, is ons so maklik om een kant toe te stoot, Here, in plaas dat ons net U liefde uitleef. Daardie mense benader met U liefde, Here, want U het ons op die regte tyd nader getrek deur U liefde, Here. Here, U het elke persoon op hierdie aarde lief, Here. En daarvoor kan ons dankie sê, Here. Maar help ons dat ons daardie liefde sal uitstraal na die mense wat U nodig het, Here. Die mense wat geval het, Here, dat hulle U liefde sal raak sien en dat ons daardie ligtoring sal wees vir U, Here, om uit te kan beweeg en al daardie persone aan te kan raak. Waar ons beweeg by die huis, by die werk, in die winkelsentrums, dat ons nooit sal versuim om te praat oor die Here Jesus Christus nie, Here. En dat ons weet, Here, daar is 'n eindbestemming, nadat ons ons kop neerlê op hierdie aarde, is daar 'n eindbestemming, Here, waar die ewige oordeel gaan plaasvind, Here. Here, ons wil nie graag in die hel beland nie. Ons wil graag vir ewig saam met U in die hemel wees, Here. Help ons, Here, om met 'n rein kleed voor U te kan staan. Help ons om elke dag ons woord op te neem, te lees en te doen wat U van ons verwag, Here, om U wil toe te pas. Help ons om daardie geestelike bril aan te kan sit, dat ons met nuwe oë na die mense kan kyk, Here. Deur Jesus Christus se oë na mense kan kyk, Here. Help ons daardeur. En ek sê dankie vir hierdie voorreg. Dankie vir die voorreg om die woord oor te kan dra, Here.
Dankie vir die voorreg om my instrumente in U hande te kan wees. En ek sê dankie daarvoor in Jesus naam alleen. Amen en amen.